Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Ek wonder of jy ook dalk so nou en dan opstaan en jy so bietjie teneergedruk. So bietjie moedeloos. Jy sit op die stoep en jy verlang huis toe. Dit gaan met jou goed, maar jou gemoed is bietjie af. Dis asof jy so bietjie depressief wil raak oor die lewe en oor dit wat in jou lewe aan die gang is. Psalm 42 is dalk vanmôre vir jou. En dalk vanmôre vir jou 'n antwoord en dalk so 'n bietjie hoop op jou gevoelens en dit wat besig is om in jou lewe te gebeur. Hy sê: "Waarom is jy so teneergedruk, o my siel? En waarom is jy so onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlosser van my aangesig en my God. Waarom is jy so teneergedruk, o my siel?" Die psalmdigter is baie eerlik. Hy voel nie elke dag dieselfde nie. Hy voel in die oomblik toe hierdie psalm geskryf het, teneergedruk. Hy ignoreer nie sy emosies nie. Hy erken dit. Here, ek voel vandag nie soos gister nie. Ek is nie vandag so sterk nie, my geloof is nie so goed nie en Here, ek voel vandag sommer net ongekrap. Maar hy bly nie daar nie. Hy het 'n keerpunt. Hy sê my hoop is op God. Hier kom 'n draai in die Psalm. Hy plaas sy hoop op die Here. Onthou gou-gou, sy hoop is iets wat hom uitdaag om beter te wees. Dinge het nog nie beter geraak nie. Dinge is nog nie beter nie. Hy voel nog nie beter nie. Hy sien nog nie 'n uitkoms nie, maar hy het hoop. Nie hoop op mense en op aardse dinge nie. Hy hoop op die Here. Ware hoop is nie gebou op omstandigheid nie, maar op God en God se karakter wat nie verander nie, selfs wanneer my gemoed en my gesindheid kan verander. En dan sê hy so mooi, sê ek sal U nog loof. Let daarop. Hy praat op 'n toekomstige gebeurtenis. Ek sal hom nog loof. Ek voel nie nou so nie, maar ek gaan. En ek sal aanhou om die Here te loof ten spyte van waardeur ek nou gaan. Geloof is iets wat vooruit praat. Here, ek gaan nie aanhou aanbid. Here, ek gaan nie aanhou loof al voel ek nou teneergedruk. Te midde van my worsteling, te midde van my ongemak, te midde van my neergedruktheid, het ek 'n persoonlike verhouding met die Here. En wanneer ek swaar voel, dan hoop ek op die Here en ek hou aan om die Here te aanbid en hom te prys, want ek weet dit gaan weer beter voel. En vanmôre, Here, praat ek dalk nie met almal nie, maar ek praat met hier en daar met iemand wat sê, ek ken teneergedruktheid, ek ken ongemak, ek weet hoe dit voel as ek nie voel soos gister nie, ek is bietjie bekommerd en ongemaklik. Maar Here, vanmôre wil ek bid en wil ek vra, Here, lig my gemoed. Here, ek gaan aanhou om U te vertrou. Ek gaan aanhou om my hoop op U te plaas. Ek gaan aanhou om U te loof. Maar Here, wil U nie vanmôre my gemoed so bietjie lig nie?